Goeiedag, my naam is Johanay Pieterse. Ek is in Laerskool Pietersburg Oos in graad 7. Ek lees vir julle 'n uittreksel uit die boek Die boekwinkel tussen die wolke deur Jaco Jacobs. Hoofstuk 4: Die probleem met grondboontjie botter. Wag 'n bietjie, sê Einstein en stoot sy bril hoër op sy neus. Wil jy vir my sê jy het so ware boek gesteel? Sst, sis Ella, soos 'n kwaai biblioteek tannie. Gelukkig is daar pouse, amper niemand in die skoolbiblioteek nie. Die meeste kinders hou eerder buite pouse as om tussen die boekerakke rond te hang. Meneer Grobler, wat in beheer is van die skoolbiblioteek, is ouer as party van die goed wat in museums uitgestal word. Hy is veronderstel om pouse toesig in die biblioteek te hou, maar hy gebruik die kans om 'n eiltjie te knip. Partykeer snork hy so hard dat Ella en Einstein mekaar skaars kan hoor praat. Kan jy dalk vir 'n paar sekondes vergeet dat ek die boek gegaps het, sê Ella en probeer konsentreer op die feit dat die boek laas nag in my kamer rondgevlieg het. Einstein sug en kyk na die boek wat Ella vashou. Natuurlik is Einstein se regte naam nie Einstein nie. Dis Einstein. Maar Ella is nie eens seker of sy eie ma en pa hom dit noem nie. Dalk het sy ma en pa geweet hy gaan eendag die slimste kind in die klas wees toe hulle die naam vir hom gekies het. Maar hulle moes ook geweet het hy gaan 'n bynaam kry wat vir die res van sy lewe soos klitsgas aan hom gaan klou. Einstein se pa is 'n ortodontis. Einstein het al draadjies vanaf hy in graad 2 was. Draadjies is soos magnete vir skoolboelies. Einstein is nie net die slimste kind in die klas nie, maar ongelukkig ook die kleinste. Daarom kom kruip hy amper elke pouse hier in die skoolbiblioteek weg. Dit is die een plek waar skoolboelies soos Billy Bucks hom met rus laat. Die meeste skoolboelies is allergies vir 'n skoolbiblioteek. Einstein vat die boek by Ella en vryf oor sy bolop, asof hy oor 'n denkbeeldige snor vryf. Hy doen dit altyd as hy probeer slim lyk. Ella rol haar oë. Einstein is slim genoeg. Daar is nie nodig dat hy slim probeer lyk nie. Weet jy wat dink ek, sê Einstein.